met die volgende verse, Hebreers 2, vir persone wat dalk die eerste keer hier is, ons is besig om deur die Hebreers te werk. Op hierdie stadium trek ons by Hebreers 2. Soos ek laasweek gesê het, miskien baie van u gaan dalk al, as die Here my spaar, sal baie van u al reeds dood wees van ouderdom, en dan behoort ons klaar te maak met Hebreërs. 'n Ongelooflike gedeelte, en dis my gebed volgens dat die werklik waardeur hierdie gedeelte sal groei. Dit is 'n ongelooflike mooi deel. Hebreërs 2 vers 14 het ons laasweek, ek gaan begin om dit te lees, en dan gaan ons aangaan met vers 15, 16, 17 en 18 vanoggend. Kom ons buig ons hoofde. Ja Here, daar is niks belangriker as die woord nie. En daarom wil ons hê dat almal sal verdwyn op hierdie stadium, dat die prediker nie gesien sal word nie, maar dat die woord gesien sal word. Here, dat dit oor U sal gaan. Het is vir ons so wonderlik, Here, dat U duidelik in die woord praat met ons. Dat ons niks anders te nodig het. Dat die woord genoegsaam is. Daarom, Here, deur U woord spreek U tot ons. Ons bid vanmôre, o Heilige Gees, dat U vir ons die woord sal oopbreek. Die met elkeen van ons sal praat. En Here, dat ons sal groei deur die woord. Dankie dat ons kan weet, Here, dat U die een is wat alles weet. Dat U die een is wat in beheer is van alles. En daarom loof en prys ons U naam. Amen. Hebreërs 2 van vers 14 af. Ons praat oor die hele ding van dat ons kinders van God is, hoe het ons kinders gaan van God geword, hierdie werking van Jesus Christus, wat hy kom doen het vir ons. En dan vers 14, aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deelagtig geword, sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak, wat mag oor die dood het. Dit is die duiwel. Ok, as jy nie wees was laasweek nie, dit beteken nie dat die duiwel jou doodmaak nie. Die duiwel het nie daai mag nie. Dit beteken dat as jy nie vir Jesus Christus kies terwyl jy lewe hier op aarde nie, dan gaan jy vir ewig in die hel wees. En in daardie sin het die duiwel dan gewen, sy mag is absoluut toegepas op jou lewe, want jy het nie vir Christus gekies terwyl jy gelewe het nie. So die dood is die uiteinde van die keuse. Na die dood is daar geen meer tyd vir keuse nie. En daarom wen die Satan as jy nie jou lewe verander het nie, maar hy het nie die mag oor die dood nie. Christus het die mag oor die dood. En dis baie duidelik in die Bybel uit. As jy laasweek sinne gemis het, is jy baie welkom om dit op YouTube te gaan kyk en te sien wat die gedeeltes in die skrif ons ook deurgegaan het rondom dit. Dan vers 15. En almal kon bevry wat hulle hele lewe lank uit vrees vir die dood aan slawerny onderworpe was. Goed so, baie van ons vrees vir die dood. Ons het oor die blok gesels, het jy vrees vir die dood? Is jy bang vir die dood? Ok, dis wat in die vers sê, ons is nie meer bang vir die dood nie. Ons is nie meer slawe van hierdie vrees nie. En dan vers 16, van waarlik, hy bekommer hom nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy hom. Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen. Want, deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Ongelooflike mooi gedeelte, kan hy die help wat onder versoeking lei. Ons begin volgende om vir mekaar te sê, is daar vrees vir jou vir die dood? Is daar nog vrees? Is dit wat jy gehoor het die afgelope tyd, dat jy verstaan dat God oorwinnaar is, dat hy vir ons 'n plek voorberei het,
dat hy die mag oor die dood het, deur die dag wanneer jy sterwe, wat bepaal is voor die grondlegging van die aarde, is bepaal hoe lank jy gaan lewe. Gee dit vir jou ongelooflike vrede as gelowige. Ok, want as dit nie vir jou gee nie, het jy iets verkeerd gehoor. En as hierdie dood vir jou nog steeds 'n vrees is, het jy nie ontmoeting met Jesus Christus dan nie. Want die oomblik as jy ontmoeting met Christus het, jy weet hy die oorwinning behaal oor die dood, is daar nie meer 'n vrees vir die dag van jou dood nie. Ok, ja, baie keer ons dood gaan gepaard met pyn en lyding, en dis nie lekker nie. Maar die oomblik as ek my asem uitblaas, is in die teenwoordigheid van die God, en dit is waarvoor ek leef. Dit is waarna ek uitsien as kind van die Here. Goed, en dit is die gebed van my hart, is dat elkeen van ons as gelowiges uitsien na hierdie dag. Luister net so 'n paar gedeeltes, 1 Korintiërs 6 vers 14, en God het ook die Here opgewek, en sal ons opwek deur sy krag. Sal ons opwek deur sy krag. 2 Korintiërs 4 vers 14, want ons weet dat hy wat die Here Jesus opgewek het, ons ook deur Jesus sal opwek, en saam met julle voor hom sal stel. Maar nou kom ons by die volgende gedeelte, en ek wil hê julle moet kyk na daai gedeelte, wat ons nou saam gelees het. Vers 16, want waarlik, hy bekommer hom nie oor die engele nie. Hy bekommer hom nie oor die engele nie. Nou baie van ons het hierdie idee, en baie mense as jy met hulle praat oor die uitverkiesing, dan sê hulle vir jou, die eerste ding is hulle hoor die uitverkiesing, dan sê hulle, God is onregverdig. God is onregverdig, want hoe is dit dat hy net 'n klomp gekies het? En natuurlik, die oomblik as jy weet van die uitverkiesing, en jy begin die Bybel te lees, dan is dit oral. Is dit nie so? As jy nou mooi nie by uitverkiesing geglo het nie, en jy sê vir die Here, Here, maak my oop, as daar regtig ware uitverkiesing in die Bybel is, dat ek dit sal sien, dan jy verskielik as hieroor. Elke dag as jy Bybelstudie lees, en jou Bybel lees, dan kom jy agter, maar dit staan oral, hoe het ek dit gemis? Maar so baie mense het 'n probleem met die uitverkiesing. En ek wil vanmôre vir jou sê, as jy 'n probleem met die uitverkiesing het, wil ek een ding vir jou gou vra. Wat van die engele? Het jy 'n probleem dat die engele, daar geen manier is waar die engele gered kan word? Voordat toe die mens gemaak is, was daar engele saam met hulle gemaak. Alles sê die Bybel is in 6 dae gemaak. Die engele is ook in daai tydperk gemaak. Nou toe hulle gemaak is, het een van die engele geval. Satan. En saam met hom het hoeveel geval? 'n derde. Van al die engele het ook geval. Die Bybel sê vir ons, dat God bekommer hom nie oor hulle nie. Dit beteken, daar is geen redding vir die engele wat verlore gaan. Die enigste redding wat geskep is deur God, wat hy bepaal het voor die grondlegging van die aarde, voordat ons geskep is, want daar net een reddingsplan. En dis vir die mens. So as jy 'n probleem het met die hele ding van die uitverkiesing, moet jy 'n probleem hê dat daar die engele geen manier is dat hulle enigstens gered kan word, nie wat geval het nie. Geen manier. Geen manier tot redding vir hulle nie. En dit moet jou laat besef hoe ongelooflik genadig God teenoor ons is. Want dit sien ons uit hierdie gedeelte. Ons het laasweek ook vir mekaar gesê, maar ek wil dit herhaal. Asseblief mense, jy moet nooit by die punt kom waar jy ooit dink, Jesus se sterwe het te maak met hoe wonderlik ek is nie. Omdat ek so wonderlik is. Calvin het dit vir my mooi gestel. Calvin sê die volgende, Calvin sê, die redding vir die mens was nie as gevolg van die verhewendheid of dat ons baie beter of hoër is as die engele nie, maar as gevolg van ons mistroostige toestand. En dis vir my mooi. Dis dit. Die rede hoekom die Here hom bekommer oor ons is as gevolg van ons absolute mistroostige toestand. Maar tog vertel die Bybel vir ons dat daar ongelooflike dinge wat besig is om plaas te vind in die hemel. En die engele, in hierdie verlossingsplan wat daar plaasgevind het, kyk die engele daarna en hulle is nogal
Hulle is toeskouers van dit wat plaasvind in hierdie hele reddingsplan op aarde. Luister na 'n paar teksgedeeltes. 1 Petrus 1 vers 12. Aan hulle is geopenbaar dat hulle nie vir hulle self nie, maar die dinge bedien het wat julle nou aangekondig is. So die profete, hulle het geskrywe. En hulle het geskrywe en gewonder, wanneer is die tyd, wanneer die verlossing sal plaasvind, en hulle besef, dis nie vir hulle wat dit geskryf is nie, dis vir ons. Dit kom. Nou luister verder, hier staan, die wat die evangelie aan julle verkondig het, in die Heilige Gees, wat van die hemel gestuur is. Nou, dinge waarin die engele begeerig is om in te sien. So die engele wat by God is, kyk na dit, en hulle is begeerig om in te sien hierdie hele verlossingsplan. Waarvan hulle nie deel is. Maar dis vir hulle amazing. Dis vir hulle wonderlik, hulle kyk daarna, en hulle is begeerig om te sien God se plan, sy verlossingsplan, hoe dit uitspeel. Kan jy dink, die engele is voor God se troon, hy's almagtig, hy's in beheer van alles, en hy het alles bepaal, en die engele is half toeskouers van hierdie ongelooflike ding wat besig is om te plaasvind, is die engele toeskouers, en hulle kyk hoe God besig is om alles uit te werk, wat hy vooraf beloof het, is besig om uitgespeel te word. Daar's verder wat gaan. Daarom, omdat hierdie engele toeskouers is, vertel die Bybel vir ons, in 1 Korintiërs 11 vers 10, daarom moet die vrou 'n aanduiding van gesag op die hoof hê ter wille van die engele. Okay? So hoekom moet die vrou in haar lewe die man eerbiedig, die man eer? Wel eerstens omdat God so gesê het, is dit nie? God het dit gesê. God het gesê, die man is die hoof. Het die man gekies om hoof te wees? Nee, man het nie eendag uitgestap en gesê, wie, dit gaan nou lekker wees as ek 'n hoof is nie. Kom ons skryf dit ergens in die Bybel op. Hoof. Tuurlik die man wat dink dat die hoof is 'n great ding, het nie 'n idee nie, want ons moet hoof wees soos Christus is. En Christus het sy lewe afgelê vir sy bruid. Okay, so dis wat ons moet doen. Lê jou lewe af. Mans? Lê jou lewe af. Okay. Dis wat die Bybel vir ons sê. Dis die ongelooflike hoe God dit bepaal het. Okay? So man het dit nie gekies nie. En daarom sê die Bybel in hierdie aspek waar God gesê het, hoorie, dit is hoe dit is, dis hoe die man is en dis hoe die vrou is, wil ek hê die vrou moet onderdanig wees aan die man ook in die kerk. Daarom mag 'n vrou nie leierskap in die kerk hê nie en sy mag nie preek nie. Hoekom is dit? Omdat een van ons dit uitgedink het? Nee, dis omdat die Bybel dit sê. En ek gee nie om of die tye verander het nie. Oor 10 jaar kan die eie tye nog meer verander het. Al wat ek weet is die tye verander nog net al hoe meer na die helse kant toe. So dit maak nie saak wie verander en hoe ou great hy is nie en wat se teoloog wat sê nie. Die Bybel is redelik eenvoudig daaroor. Vroue mag nie preek nie. Vroue mag nie leiding gee nie. Hoekom? Dis baie goeie rede daarvoor. Ek sal later dan weer daaroor praat. Jy party van julle wat al redelik lank hier is, weet die rede daarvoor. Okay? Maar dis nie waaroor ek vanmôre wil gesels nie. Waaroor ek wil gesels is dat in hierdie aspek waar die vrou onderdanig is en gehoorsaam is aan haar man en haar man eer soos wat God van haar gevra het, is dit belangrik. Hoekom? Want die engele is toeskouers oor wat in die gemeente van God besig is om plaas te vind. En vir die engele is dit wonderlik om te sien hoe God alles beskik het en alles bepaal het. Hy het die orde bepaal. En nou sit hulle daar en hulle kyk in die gemeente en hulle sien as absolute chaos, want mense is nie besig om meer soos God te wil lewe nie. En wat gebeur dan? Kan jy sien die tragedie vir die toeskouers wat besig is om God se plan te kyk, hoe hy werk in die gemeente, en hier in die gemeente is ouens besig om hulle eie inisiatief te neem en dink hulle is ouliker as God. Nog 'n versie in Timoteus 5 vers 21, ek besweer jou voor God en die Here Jesus Christus en die uitverkore engele. Die engele wat vir die Here gekies het, die 2/3, die rede hoekom hulle vir God gekies het en nie vir die Satan gekies nie, is omdat hulle wat is?
uitverkore engele is. It's mind-boggling, is dit nie? Alles word bepaal deur God. Dat hulle uitverkore engele is, dat jy hierdie dinge sonder vooroordeel in ag neem en niks aan partydigheid doen nie. So, hoekom moet jy dit doen? Hoekom moet jy hierdie goedes doen, Timoteus? Timoteus, jy moet dit doen, want nie net staan jy voor God nie, jy staan voor die Here Jesus Christus nie, maar die engele is ook besig om dop te hou. En wat wil ons hê moet gebeur? Die engele moet die plan van God sien en hulle moet God loof en prys vir die ongelooflike plan. Want God het dit bepaal. Die kerk is die uitvoering van God se plan. Die kerk wys God se ongelooflike, soewereine plan. En hoe mooi dit is. En die engele kyk daarna en hulle sê, dis awesome. Ons is nie deel daarvan nie, maar dis awesome. Kan jy dink waardeur ons moet gaan? Wat deel is van hierdie plan? As die engele daarna kyk en hulle sê, is amazing. Kyk hoe God alles bepaal en kyk hoe kom alles by mekaar en kyk hoe word mense gered. Die Heilige Gees maak mense lewendig. Hoe wonderlik is dit nie? En hulle kyk daarna en hulle sê, dis awesome. En ons wat deel is hiervan, hoe beleef ons dit? Hoe beleef jy dit? Hoe beleef jy dit om deel te wees van hierdie ongelooflike plan wat God het vir jou lewe? En om in te val daarin? En van ons God se plan vir jou lewe, en dan kom jy en sê, ek hou nie van hierdie plan. Hou nie daarvan. Ek sou het beter gedoen, ek sou het anders gedoen. Here, hoekom? Hoekom? En ek is seker as die engele kon praat, sou hulle gesê het, as jy maar net geweet het hoekom. Dis 'n awesome plan. Val net in. Die Bybel sê hy bekommer hom nie. Hy bekommer hom nie oor die engele nie, maar hy bekommer hom oor die kinders van Abraham. Ons gaan nou kyk wie is die kinders van Abraham, maar ek wil vir jou sê, dit is ongelooflik. As ons agterkom dat ons deel is van die kinders van Abraham, ek sien nie jy is nie. Okay? Maar as jy deel is hiervan, dan wil ek hê jy moet jy uitstap en nooit daai smaar van jou bakkies afhaal. Okay, maar nou gaan dit awesome weer. As jy deel is, ek sê nie jy is deel nie. Jy weet nie of jy Abraham se nageslag is nie. Hy was 'n Jood. Een van julle Jood hier. Okay, so jy weet nie dat jy deel is van daai plan nie, maar as jy deel is van die plan, en is 'n plan wat vir jou was, en is nie 'n plan vir die engele nie, gaan jy happy wees, is dit nie? Party van julle vroeër gaan slaap en vroeër opstaan. Goed, wat 'n ongelooflike ding om te sê, hy bekommer hom. Die Griekse woord hier vir bekommer is 'n verskriklike mooi woord. En jy gaan sien hoe die Hebreers skrywer hierdie woord vat. En want hierdie woord is eintlik 'n ongelooflike mooi woord wat gebruik word in die Ou Testament oor wat God doen. Die woord vir bekommer is die woord in Grieks wat beteken hy gryp vas. Dis mooi. So dit is baie mooier as bekommer. Dis om iemand vas te gryp. Dis om iemand wat jy weet wat die verkeerde kant toe, jy gryp hom vas. Nou luister hoe gebruik die Ou Testamentiese skrywer hierdie woord. In Jesaja 41, kom ons maak ons Bybels daarby oop. Jesaja 41 vers 8 tot 10. Jesaja 41 vers 8 tot 10. Jesaja 41 vers 8 tot 10. Luister na hierdie gedeelte. Is jy almal daar? Van die groot profete Jesaja, Jeremia, so bymekaar. Goed. Jesaja 41 vers 8 tot 10. Maar jy Israel, my knegg, Jakob wat ek uitverkies het.
Daar's hy woord weer. Nageslag van Abraham, my vriend. Kan jy hoor dat dit wat die Hebreërs skrywer geskryf het, gaan ons nou kry. Okay, want hy praat weer oor Abraham, my vriend, die nageslag van Abraham, my vriend. Nou luister hierna. Jy wat ek gegryp het, dis hy. Jy wat ek gegryp het. Dis God wat praat en hy sê, vir jou het ek gegryp. Van die eindes van die aarde en van sy uithoeke geroep het. En ek het aan jou gesê, jy is my knegt, jou het ek uitverkies en jou nie verwerp nie. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Vind jy 'n mooi gedeelte nie? En jy gaan sien hoe die Hebreërs skrywer gaan hierdie gedeelte gebruik. En hy gaan dit uitbou en hy gaan dit vir ons verder uitbou om vir ons te sê, hoorie, waaroor gaan dit? Wat het die skrywer nie eens gesien nie? Hy gryp ons. Jeremia 31 vers 31 tot 32. Hy sê, kyk daar kom daar, spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Nie soos die verbond wat ek met hulle vader gesluit het, toe ek hulle op die dag hulle aan die hand gegryp het, om hulle uit Egipte land uit te lei nie. My verbond wat hulle verbreek het, alhoewel ek gebieder oor hulle was, spreek die Here. Ek het hulle gegryp. Ek het hulle gegryp. Ek het gesê, hoor hierso, ek gryp julle, julle is myne, julle is my volk. Lyk dit vir ons of in daai gedeelte met enigiets te maak het met ons? Enigiets te maak het met die volk? God gryp. En hy gryp die nageslag, hy gryp vir Abraham, hy gryp sy nageslag, hy vat hulle uit Egipte uit. En so sê die skrywer vir ons, so is hy bekommerd oor die nageslag van Abraham. Hy gryp hulle. Hy gryp die nageslag van Abraham. Nou, wie is die nageslag van Abraham? Kom ons kyk so 'n paar gedeeltes in die Nuwe Testament. Wie is die nageslag van Abraham? In Handelinge 3 vers 25, ek gaan dit vir julle lees. Kyk so lank by Galasiërs, ons gaan 'n paar verse uit Galasiërs uit saam lees. Galasiërs. Ons gaan net hoofstuk 3 uit Galasiërs 'n paar verse daar saam lees. Maar luister na Handelinge 3 vers 25. En julle is kinders van die profete en van die verbond wat God met ons vader gesluit het, toe hy vir Abraham gesê het, en in jou saad, enkelvoud, sal al die geslagte van die aarde geseën word. So het dit te maak net met die Jode? Nee, dis al die geslagte van die aarde wat se geseën sal word deur Abraham se saad. En wie is Abraham se saad? Jesus Christus, en in Jesus Christus sal al die nasies geseën word. Kyk nou na Galasiërs 3 vers 7. Julle verstaan dan, dat die wat uit geloof is, hulle is kinders van Abraham. So wie is kinders van Abraham? Gelowiges. Gelowiges. As jy gelowig is jy kinders van Abraham. Dan is jy so 'n Jood as wat kan kom. Maar die ware Jood is dit nie. Want baie van die Jode vandag gaan hel toe. Maar die ware ene is uit die geslag van Abraham. Die Bybel is baie duidelik daaroor. Hy het nie vir Ismael nie, hy het vir Isak. Die lyn loop deur Isak. Hoekom loop die lyn deur Isak en nie deur Ismael nie? Want God het dit so bepaal, God het dit so gekies. Julle is kinders van Abraham. Vers 8. En die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf van Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal al die volke geseën word. Galasiërs 3 vers 14. Sodat die seun van Abraham na die heidene kon kom, in Christus Jesus, en dat ons die belofte van die Gees deur die geloof kan ontvang. Vers 16. Nou is aan Abraham die belofte toegesê en aan sy saad. Hy sê nie aan die saade asof dit op baie sien, maar op een. En aan jou saad, dit is Christus,
vers 18. Want as die erfenis uit die wet is, dan is dit nie meer uit die belofte nie, maar God het dit aan Abraham deur 'n belofte genadiglik geskenk. Vers 29. En as julle kinders, as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. OK, nou op hierdie stadium, as jy dit verstaan, dat God die Here is wat ons uit die dood uit opgewek het, dat hy ons kinders van hom kan wees, dat hy hom nie oor die engele bekommer nie, maar oor wie bekommer hom? Oor die nageslag van Abraham. Wie is die nageslag van Abraham? Hulle wat in geloof, hulle toevlug geneem het na Jesus Christus as die enigste verlosser. Hulle is die nageslag van Abraham. OK, so wat moet nou op hierdie stadium gebeur, terwyl jy na die teks lees? Dis ek. Dis amazing. OK, want, soos Calvin sê, hoekom het hy dit gedoen? Het dit enigiets met my uit te waai? Niks nie. En daarom sê die Bybel dan verder, wat het hy geword? Hy was barmhartig en getrou. Getrou en barmhartig. Jesus se hele lewe was 'n lewe van ongelooflike getrouheid aan wat God van hom gevra het. As ons gaan afsluit met die hele ding van die toetse waardeur ons gaan in ons lewens, het ons nodig om mekaar te sê, Christus was getrou in alles gewees. Net voordat hy dood sou gemaak geword het, hy weet dit. Hy weet waardeur hy sou gaan, soos niemand van ons ooit weet waardeur ons sou gaan in die volgende paar minute nie. Dank die Here daarvoor. Is nie so. Dank die Here, ek weet nie wat in die volgende uur gaan gebeur. Dis een van die ongelooflikste genadige goeders wat God vir my bepaal het, dat ek nie dit weet nie. Ek weet nie hoekom dit vandag so 'n wonderlike ding is, dat mense in 'n gemeente sit en dat hulle een of ander guru het wat daar voor staan en hulle vertel wat in die toekoms gaan gebeur nie. Ek wil nie weet nie. Maar ek weet van een wat weet, en dis God. Maar Jesus Christus het in alles presies geweet wat met hom sou gebeur. Ken jy? Die ongelooflike wat in die kruis sou deurmaak, en ons weet, terwyl hy in die kruis gehang het, verstaan ons dat die fisiese waardeur hy gegaan het nie naaste by was van dit wat die geestelike was, omdat hy die sonde van sy kinders wat deur die eeue sou kom na hom toe aan die kruis gedra het. Verstaan jy waardeur Jesus Christus gegaan het aan die kruis? Is dit vir jou 'n realiteit? Ek het nie 'n cooking clue. Ek het nie 'n idee waardeur hy gegaan het. Maar ek weet dat 'n tydperk voordat hy so aan die kruis gesterf het, is Jesus stap hy voor sy disippels uit en hy gaan staan voor hulle en hy loop voor hulle uit. En hulle kyk na mekaar en sê, wat gaan hier aan? Hy is besig om voor ons uit te loop. Hy het nooit voor ons uitgeloop nie. Hy het altyd tussen ons geloop. Hoekom loop Jesus vooruit? En dan gee die Bybel vir ons die antwoord. Want sy oë was gemik op Jerusalem, waar hy sou sterf. Hy was getrou in alles. Hy het geweet wat vir hom voorlê. En om te wys dat hy aan sy Vader so gehoorsaam gewees het en alles, stap hy voor hulle uit met die fokus na Jerusalem, na Golgotha, die plek waar hy sy lewe gee. Soos sy Vader bepaal het voor die grondlegging van die aarde. En soos hy voor die grondlegging van die aarde ingestem het as die Seun van God, om die prys te betaal, wat niemand anders te kon betaal. Lukas 9 vers 62 vertel vir ons 'n mooi gedeelte, maar dit vertel vir ons oor die verlosser, wat hy sou kom doen het. Lukas 9 vers 62 sê, en Jesus antwoord hom, Jesus praat met hulle, en hy sê vir hulle, hier is 'n klomp mense wat na hom toe kom, en hulle sê, Here, ons sal U volg. Here, ons sal U volg. Dis die great ding, as jy in 'n diens is, dan vra jy vir mense, wie sal die Here volg?
dan sê almal, ek sal die Here volg. Ek sal die Here volg. Jesus het nooit maklik gemaak om hom te volg nie. Hy het nooit gesê, hoorie, as jy my gaan volg, gaan dit great stuff wees, en jy gaan 'n wonderlike lewe hê, en almal gaan jou like, en jy gaan die hit van die town wees. Hy sê, as jy nie jou kruis opneem en my volg nie, sal jy nooit my disipel wees nie. So as jy nie sterwe en my kom volg nie, sterwe in jouself en jou eie drome en alles wat jy wil hê, en jy volg nie my nie, sal jy nooit die koninkryk van God sien. En dan kom daar mense en sê, Here, ons sal U volg. Maar laat my net toe asseblief om my broer te begrawe, my vader te begrawe. En die ander een sê, Here, ek wil net asseblief net daai ossies van my gaan uittoets. Here, ek het getrou. Almal van hulle ongelooflike swak verskonings, maar meeste mense vandag het nog steeds 'n verskoning. Maar Jesus sê, daar's geen manier hoe jy die koninkryk van God inkom voor jy nie alles neerlê. En dan sê vers 62, Jesus antwoord hom, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk is geskik vir die koninkryk van God nie. Niemand wat agtertoe kyk is geskik vir die koninkryk van God nie. As jy die hele tyd besig in jou lewe is om terug te kyk na wat jy nog wil doen, wat jy nog wil bereik, en jy is die hele tyd besig om in die wêreld te kyk, as jy dit is jy nie 'n kind van die koninkryk nie. Want 'n kind van die koninkryk, net soos Jesus Christus, was bereid gewees om vorentoe te kyk. Dit wat hy gevra het van ons, was hy die voorbeeld van hoe dit lyk. Iemand wat nooit teruggekyk het nie, maar sy oë gefestig het op die kruis. En dan gegaan het. Maar hy was verder, hy was barmhartig geweest. Om barmhartig te wees teenoor ons beteken dat ons dit nie verdien. Die enigste rede hoekom hy barmhartig aan ons moet wees, is omdat die persone wat barmhartigheid moet ontvang, dit nie verdien nie, is dit nie? Dan is dit nie barmhartigheid. As ek dit verdien het, was dit barmhartigheid dat God dit aan my bewys het. As ek wonderlik is dit 'n bewys van God se barmhartigheid. As ek hierdie great ou is en die Here het gedroom oor die dag wanneer hy my sal red. Voor die grondlegging van die aarde het hy gedroom en gesê, Johannes, so amazing nou, kyk net wat hy eendag vir my gaan bereik. Die skare gaan na hom toe kom, die kerke gaan volgepak wees. En as jy nie op die stadium lag nie, dan hoor jy nie wat ek sê nie. Goed, so, en daarom het hy gesê, great stuff. Hoe wonderlik gaan dit wees om daai awesome ou te red? As dit so was, het God nie aan my barmhartigheid bewys nie. Maar as ek so laag soos 'n wurm is, van niks verdien nie, en God stuur sy enigste seun om te hang aan 'n kruis vir my, dan is dit barmhartigheid. En dis wat die Bybel sê, hy het barmhartigheid aan my bewys. Hy het ons hel syne gemaak, sodat sy hemel ons hemel sal word. En ek weet nie wie dit gesê nie, maar dit is awesome. Hy het sy hel, my hel gemaak. My hel het hy sy hel gemaak, sodat sy hemel my hemel sal word. Die hel waardeur ek gaan. Die hel waardeur ek moes gaan. Om wat te doen, om versoening te bewerkstellig met sy Vader. Om versoening te bewerkstellig. Dis waaroor dit gaan. Hy het versoening bewerkstellig. Hoekom moes hy versoening bewerkstellig tussen die Vader? Vanaf daarna kyk, ons het dit al baie keer vir mekaar gesê. So gaan so 'n paar teksverse net om u te herinner daaraan. Waaroor het die versoening gegaan? Psalm 110 vers 5 sê die Here is aan die regterhand verbrysel konings op die dag van sy toorn. Sy toorn is oor ons. Psalm 5 sê sy toorn is oor die goddelose elke dag, elke oomblik. Sy toorn van God oor die goddelose. As jy wil weet waaronder jy staan elke dag as jy goddeloos is, onder sy toorn elke liewe oomblik. God haat jou. En as ek wat dit sê, nee, die Bybel sê dit. Hy haat nie jou sonde nie, hy haat jou.
Haat jou sonde is 'n nuwe teologie van die dag. Dis nie wat die Bybel sê nie. Die Bybel sê haat jou. Jy staan onder die toring van God, jy staan onder die wraak van God. 'n Dag van grimmigheid wat oor elke persoon sal kom. Romeine 2 vers 5 vertel oor die mense van die heidene en dan praat hy oor die Jode en dan sê hy in Romeine 2 vers 5 maar ooreenkomstig jou verhardheid en onbekeerlike hart vergader jy vir jou toring as 'n skat in die dag van toring en die openbaring van die regverdige oordeel van God. En die oomblik as mense eendag vir Jesus Christus sien, gaan daar twee ervarings wees. Die een groep gaan hom ontmoet en die ander groep mense gaan onder sy toring val. Jesus Christus se toring. En hoe gaan daai toring wees, sê Openbaring? Jesus Christus en ons praat oor Jesus Christus se toring. Hoe erg gaan Jesus Christus se toring wees? Vir 200 km ver gaan die bloed loop tot by die teels van die stabiels van die perde. Hoe ongelooflik is dit? En wat gaan die mense skree op aarde as hulle vir Christus sien? Openbaring 6 vers 16 en vir die berge in die rond sy gesê, val op ons en verberg ons vir die aangesig van hom wat op die toring sit, op die troon sit, en vir die troon van die lam, van die groot dag van die toring het gekom, en wie kan bestaan? Hoekom het hy versoening vir ons gedoen? Wat beteken dit dat hy versoening gedoen het? Wel, dit beteken dat hy die toring van God moes dra. Die wraak van God het op hom gekom wat op ons moes kom. Dis die wonderlike evangelie. Dis die boodskap van versoening. En daarom in Efesiërs beeld hy dit verskriklik mooi vir my. In Efesiërs 2 vers 1. Luister hierna. Hy sê, en julle het hy lewend gemaak wat dood was deur die misdade en sondes. Wie het ons lewend gemaak? Okay, so hy het ons lewend gemaak. Dis hoekom die Bybel vir ons vertel. Hy moet ons kom lewendig maak. Die Gees moet ons kom lewendig maak. Hoekom? Want ons is dood. Vers 2. Waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van ongehoorsaamheid werk. So wie volg jy terwyl jy in die wêreld is? Die Satan. En dan vers 3. Onder wie ons almal ook vroeër gewandel het. So Paulus skryf vir die gemeente, hy sê mense, ons almal het vroeër vir die Satan gevolg. Ons almal was onder die toring van God. Luister hierna. Onder wie ons almal ook vroeër gewandel het in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees van die sinne gedoen het. En ons was van nature kinders van die toring, net soos ook die ander. Maar, en dis een van die mooiste woorde in die Bybel. Maar God wat ryk is aan barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde waarmee hy ons lief gehad het. Jy kan nie wegkom nie. Hierdie boodskap is amazing. So, was ons onder die toring van God gewees? Absoluut. Maar hierdie groep wat hy uitverkies het hy wat gehad voordat hy ons gered het? In lewendig gemaak het. Lief gehad het. Tydsvorm in die Bybel is beautiful. Tydsvorm in die Bybel sê vir jou, dis nie lief het nie, dis lief gehad het. Vers 5, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak het saam met Christus. Uit genade is julle gered. En saam opgewek en saam gesit in die hemel in Christus Jesus. Saam opgewek. Saam laat sit in die hemel in Christus Jesus. Dis 'n realiteit wanneer? Nou. Sodat hy in die eeue wat kom betoon die uitnemende rykdom van sy genade. In goeie tierenheid oor ons in Christus Jesus. Niks daar sê vir my, dis omdat jy so great is nie. Het jy daai teksvers gesien hier? Jy was so great. Jy was God se droom. Meer nagmerrie. Dis wat jy is.
God se nagmerrie. Want hy moes aan die kruis sterwe vir jou, as niks van wonderlik hoe jy is nie. Sodat hy in die eeue kon betoon die uitnemende rykdom van die genade en goeie tierenheid oor ons in Christus Jesus. Hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Dis wat Hebreers vir ons sê. Versoening vir ons sondes, onder die toring, onder die wraak, nog steeds lief gehê. Hy red ons, hy maak ons lewendig. Hoekom? As gevolg van sy genade, sy barmhartigheid, het hy wat gedoen? Die versoening vir ons gedoen, sodat ons vandag met die Vader verenig kan staan. En dan sluit hy af. Hebreërskrywer sluit af en hy sê vir ons, wat het hy gedoen vir ons? Wat het hy kom doen? Want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Want deurdat hy self onder die versoeking gelei het. Omdat hy onder die versoeking gelei het, kan hy ons help. Wat deur moeilike tye gaan, wat deur versoekinge in ons lewens gaan. Beteken dit dat Jesus Christus alle versoekinge deurgegaan het, wat die mens op aarde ooit kan deurgaan? Nee. Okay? Nee. Want baie van jou versoekings waardeur jy gaan is gevolg van jou vorige sondes. Dis wat Jakobus sê. Maar hy het al die klasse van versoekings het hy deurgaan, al die sterkte van versoeking wat jy ooit kan deurgaan, het Christus deurgegaan. Ten volle deurgegaan. En terloop dit wat ek nou sê, is nie ewe skielik Johan se bright idea nie. Dis wat die kerk vaders en die geskiedenis van die kerk nog al die jare gesê het. Die ongelooflike intensheid van dit wat hy ervaar het. Hoekom? Want hy het dit gevat tot die uiterste toe. As ons deur versoekings in ons lewens gaan, wat gebeur op 'n stadium? Ons soog, of God, wat doen hy? Hy vat ons uit. Luister nie na hierdie gedeelte. 1 Korintiërs 10 vers 13, jy ken dit, luister hierna. Geen versoeking het julle aangegryp, behalwe 'n menslike nie. So geen versoeking het ooit oor jou gekom wat nie eie is aan die mens nie. So as jy deur 'n versoeking gaan, wat weet jy onmiddellik? Deur die kerk se geskiedenis was daar ander gelowiges wat al deur presies dieselfde gegaan het as wat ek deur gegaan het. Geen versoeking het julle aangegryp behalwe menslike nie, maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. Die menslike versoeking en toetse sal nooit bokant jou kragte wees nie. Wat daarvan as jy God is en jy word versoek? En as nie uiteinde aan wat jy kan weerstaan nie en deur kan gaan. So baie keer gaan ons weer toets en dan sê ons, Here man, is net te erg vir my. Nee, dit is nie. Dis nie naaste by te erg nie. God het daai toets oor jou pad gestuur, hy het dit toegelaat in jou lewe, want hy het geweet jy kan dit hanteer, anders sou hy dit nie vir jou gestuur het nie. En hy weet jy kan dit hanteer en jy weet jy gaan nie daarvoor val nie, want hy gee jou die krag, die lewende God lewe binne in my. Christene, ons is besig om foefies te raak, sissies te raak. Hoekom? Ons man oor elke liewe versoeking wat oor ons pad kom en sê, dit is net te veel vir my. Dit is nie te veel vir jou nie. Die lewende God lewe in jou. En hy het meer deurgaan as wat jy ooit in jou lewe kan deurgaan. Wie wat ons probleem? Ons wil nie daarteen fight nie. Ons rus op ons lawer en sê, ek gaan deur 'n moeilike tydjie nou in my lewe. As enigiemand deurgaan het wat ek deurgaan het, het hy lankal sy meer verloor en gevloek. My verlosser het deurgegaan met jy nie eers kan droom oor waaroor jy deurgaan nie, en hy nie een keer gesondig nie, en niks wat hy gedoen het nie, nie eens in sy gedagtes nie.
En hy kom na jou toe en hy sê, ek is tot die uiterste toe. Tot die uiterste toe. Ek wat God is, tot die uiteindes toe. As jy wiskunde ken, dan weet jy, daar is oneindig. Dis waar die reindeer is. Dit wanneer jy gaan is Mickey Mouse, man. En behalwe dit sê hy vir jou, hy gee jou beloftes, hy sê geen versoeking het jou aangegryp, behalwe menslike nie. Maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat jy bo julle kragte versoek word nie. Maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. Wat weet ek deur versoeking gaan in my lewe? Wat weet ek? Jesus is tot die uiterste toe beproef. Maar wat gaan gebeur? Daar gaan 'n dag kom wanneer God sê, "Oké, nou vat ek jou uit." Dis waar tot jy kan gaan, ek vat jou uit. Ek dink ons moet weer terugkom na wat die Bybel sê. Die Bybel sê vir ons, wat moet ons deurgaan as ons besig is om in ons stryd te doen teenoor die bose, teenoor die verkeerde. Hebreers 12 vers 3, want julle het nog nie ag gegee op hom wat so teespraak van die sondaars teen hom verdra het nie, sodat julle in julle siele nie vermoeid word en slap word nie. Moenie slap word nie, moenie vermoeid raak nie. As jy vermoeid, lewe is net te swaar vir jou. Jy stap rond met die langste gesig wat op aarde ooit gewoon geskep gewees het. Dit is joune. En jy mouk die hele dag. Jou arme familie. As hulle jou sien, dan wonder hulle, kan ons nie maar net 'n breek kry nie. Jy is hulle ergste versoeking. OK? Jy stap in die huis in en 'n wolkkolom met die hele huis bedek. En dit is donker, nag. En jy bely dat jy 'n God het wat barmhartig is en 'n getroue God is, wat sy lewe vir jou gegee het. Wat anders op hierdie aarde kan moeiliker wees as dit wat ons ontvang het in hom? Die ongelooflikste belofte. Waarom gelowige is jy in so 'n toestand? As jy dit glo wat God vir jou beloof het in sy woord. Kry jy skaam? Ja, kry skaam. Skaam oor my eie lewe. Kry skaam dat daar ooit 'n tyd in my lewe is dat ek eers kan dalk 'n smile van my bakkies af laat verdwyn. As gevolg van 'n ongelooflike klein dingetjie in my lewe wat ek dink hierdie enorme groot ding is, maar wat God bepaal het in sy almag. Ek wil vir jou sny, ek wil jou snoei, ek wil jou beter laat lyk soos ek. Kom net hier deur. Party van ons sit al vir 10 jaar op dieselfde plek, nog besig om deur dieselfde snoeiproses te kom. Wie hoekom? Ons nog steeds nie oorwinning oor dit. Nog steeds nie oorwinning oor dit wat 10 jaar terug 'n probleem in ons lewe was, is vandag nog 'n probleem in ons lewens. En ons behoort al rond te loop in lekker broekies, maar ons dra nog steeds doek. Want ons geen groeiproses in ons lewens nie. Hoekom nie? Want ons kan nie die toetse deurkom nie. Want elke keer as die toets deurkom, dan gaan ek terug en dan sê ek, is dit veel vir my. Dan lê ek op die bed en mouk. En hoe weer behoed as enigiemand dan kom en enigiets moet vir my kom en praat. Want hoe weet hy wanneer ek gaan? Nee, hy weet. Die Bybel sê, dis menslik wanneer jy nou op hierdie stadium gaan. Jy het nie 'n cooking clue wanneer God gegaan het in Christus Jesus. Daarom sê Hebreers vir ons vers 12 vers 4, julle het nog nie teen die bloede toe weerstand gebied en julle stryd teen die sonde toe. Ten bloede toe. Van wie praat hy? Lukas 22 vers 44. Jesus is in die Getsemane. En terwyl hy besig is in die Getsemane, besig om te bid, wat doen sy naaste mense aan hom? Besig om te slaap. In die mees intense tyd wat enige iemand nog ooit deurgegaan het, is die res van die wêreld vas in die slaap, terwyl die Seun van God besig is om voor te berei vir die enigste
verlossing vir die wêreld. En ek dink vandag baie van ons as gelowiges is vas aan die slaap. Terwyl die grootste prys vir ons betaal is 2000 jaar terug. Lukas 22 vers 44 vertel wat Christus deurgegaan het terwyl hy in Getsemane was en bid. Lukas 22 vers 44. En toe hy in 'n sware stryd kom, 'n sware stryd. Jesus was in 'n stryd gewikkel in Getsemane. Het hy met groter inspanning gebid. So wat doen jy as jy deur groter inspanning, groot stryd in jou lewe gaan? Wat doen jy? Jy bid. Jy lees die psalms en jy bid. Jy bid daai knieë van jou deur, en dis wat jy moet doen. Jy bid. Jy hardloop nie na Kosie en na Marie toe en soek by hulle hulp nie. Jy gaan op jou knieë voor die lewende God en jy begin te bid en hom te smeek. Dat hy jou sal wees wie hy jou gemaak het. Lewend, oorwinnaar. En toe hy in sware stryd kom, het hy met groter inspanning gebid en sy sweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond val. Enige een van julle al ooit deur so 'n worsteling gegaan in jou lewe? In jou situasie by jou werk, jou situasie in jou huwelik, jou situasie by die skool, kan nie vergelyk word wanneer die verlosser Jesus Christus vir jou deurgegaan het aan die kruis. Die oomblik as jy deur toetse in jou lewe gaan en jy gaan deur versoekings in jou lewe, hou jy fokus op hom. Draai na Jerusalem, die plek van jou versoeking, en jy sê, Here Jesus, ek gaan saam met U loop en ek gaan sterwe aan Golgotha met myself en al my begeertes, sodat ek meer en meer kan lewe vir U. Here, ek wil nog erger deur goeters gaan in my lewe, want ek wil nog meer vir U leef. Sny al hierdie ou vrot, boomstam, takkies weg, wat nie besig is om vrug in my lewe te raak nie. Ek weet dit gaan my seer maak. Maar o Here, ek wil vir U lewe. Laafsluit met Psalm 79 vers 9. As jy ooit in jou lewe deur 'n tyd gaan, dis hoekom ek sê, jy begin met die psalms, lees die psalms. Van die grootste persone deur die geskiedenis, manne van God, het gaan stil raak met die psalms en het die psalms gebid. Ons het donderdag ook begin doen by die Bybelstudie. Begin om deur die psalms te werk, en as daar iets is wat jou tref, dan raak jy stil daarby en jy bid dit, en jy bid dit, en jy bid dit. Psalm 79 vers 9. Help ons, o God, van ons heil, van ons verlossing, om die eer van U naam, help ons, o God, van ons heil, om die eer van U naam. Ek wil nie hê dat U naam moet skade ly as gevolg van iets wat ek doen nie, tot die eer van U naam. Here, verlos my, laat my staan tot die eer van U naam. As ek besig is om te val, Here, ly U naam skade. Ek wil nie dit hê nie, tot die eer van U naam. En red ons en doen versoening oor ons sondes, ter wille van U naam. Ter wille van U naam. As jy kind van die Here is vanmôre, wil ek vir jou sê, ons is 'n klomp slapperds geraak in die 21ste eeu. Ons verstaan nie waardeur gelowiges deur die eeue deur is nie. En dan kyk ons na ons eie lewens en ons dink ons is geregverdig om te moan en te kla oor die situasie waarin ek nou is. Jy het nie. En ja, dit gaan swaar gaan.
En ja, daar sta jy in jou lewe waar dit pik, nag, donker is, maar jy wandel saam met die lewende God wat naby jou is, wat in jou is, wat rondom jou is, wat jou vasgegryp het en gesê het, jy behoort aan my. En ek is jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Want jy kan nie dink of droom dat ek vir jou deurgemaak het aan die kruis. Daar's oorwinning. Gelowiges, daar's oorwinning. Maar ons het weer nodig om terug te gaan na die kruis van Golgotha. Dit is die Here Jesus. Hy is genadig. Hy is getrou. Hy is barmhartig. En in my grootste worsteling in my lewe wil ek net by U bly en sê, Here Jesus, niks is belangriker as U. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Van nou af, en tot in ewigheid. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Ek wil jou geleentheid gee dat jy net stil raak met die Here. Doodse stilte. Jy met die Here op hierdie stadium sal praat. Jy is op hierdie stadium besig om dalk deur 'n erge toets te gaan. Dalk is daar 'n versoeking in jou lewe. Die verskil is, 'n versoeking is gevolg van sonde. Sonde wat jy besig is om te doen. 'n Toets is maak jou sterker, bring jou nader. As jy besig is om te val vir 'n toets, ja, dan raak dit 'n sonde in jou lewe. Maar wat dit ook al is, die Here sê, hy het baie erger deurgemaak as wat ons ooit kan deurmaak. En dat jy in hierdie oomblikke sal stil raak en voor die Here jou lewe sal bely. Jy met die Here sal praat en vir die Here sal sê, Here, U Gees woon in my, ek het die krag. Wat gaan aan? Kom ons raak stil, kom ons praat met die Here. Ja, Here, in die tyd van ons lewe is een van ons grootste bekommernisse as gelowiges is ons maak raak te mak met sonde wat rondom ons is. Ons begin lag vir dit waaroor jy huil. En omdat ons so gemaklik geraak het met die sonde, val ons ook so maklik vir die sonde. Ons haat nie meer wat U haat nie. Soos die psalmdigter tereg sê. Here, U het aan die kruis vir ons gesterf. U het die toorn van God op U laat neerkom, sodat ons kon vrygaan. Die grootste handeltransaksie in die geskiedenis. Waar hy die junk gevat het en vir ons die kroon kom gee. Here, ons is gelowiges en as ons net daarop fokus, sal ons 'n lewe van oorwinning hê, van vreugde hê, wat ongekend is.
bely vanmôre dat so baie keer is ons fokus en ons begeerte is die van die wêreld. Vergeef ons. O Here Jesus, maak ons vry. Was ons skoon. Soos wat U beloof het. Al was jou sondes soos skarlaken, ek sal dit wit maak soos wol. Was ons eiland. Was ons deur die kosbare bloed. En mag ons vir U leef. En mag ons die sonde teëstaan en 'n worsteling daarmee hê. Want Here Jesus, ons wil nie val nie. Amen.